Verlede keer het ons gesels oor die boek Openbaring en die beloftes wat die Heere vir ons gegee het. Daar die beloftes dat ons voor hom kom staan, die 7 beloftes, ons gaan manna eet, ons gaan een krans kry, ons gaan saam met hom sit en ons gaan op een klipje een nieuwe naam kry wat net ons weet en ons bediening daarin, ons identiteit daarin vastgevat gaan wees. En vandag wil ek praat oor dit wat die Heere vir ons gevra het in die vorige sessie. Jy wat oorwin 7 keer, jy wat oorwin, jy wat oorwin en ook jy wat hoor en jy wat luister, jy wat hoor en jy wat luister. Nou is die vraag vandag, maar wat moet ons oorwin? Wat moet ons hoor? Wat moet ons luister? En hoe moet ons dit hanteer? Om daar die vraag te kan antwoord, net kortliks 2 ander vrae. Aan wie is hierdie briewe geskryf? Is in een gemeenskap van gelowiges. Wie het dit geskryf? Jesus Christus self. Wanneer ons dus kyk na hierdie briewe wat geskryf is aan een gemeenskap van gelowiges of geloofsgemeenskappe, dan beteken dit nie dat dit een kerk is nie. Dit is ook nie een kerkgebouw nie. Dit is ook nie een denominatie of een structuur nie. Want dit is ongelukkig wat ons aandink wanneer ons die woord kerk hoor. Die Heere skryf hierdie brief in die Grieks was Ekklesia. Dit is sy mense, dit is sy volk. Die Heere wil een volk hê, soos hy in Israel gehad het, het hy nou een volk van gelowiges wat in sy koninkryk en sy burgerskap het. En jy en ek is deel van daardie volk. So die Heere skryf hierdie brief aan mense. Aan mense soos jy en mense soos ek. Ek dink dit was Karel Barth, nee dit was Martin Luther wat gesê het, as ons liever gepraat het van die begin af van een gemeente of gemeenskap van gelowiges, in plaas van kerk, sou ons die Heere Jesus sy bedoelings baie beter verstaan het. En nou kom ons by die punt en sê, hierdie geloofsgemeenskap aan wie die Heere dit geskryf het, wat was hulle taak? Wat was hulle bestaansreg geweest? Wat moes hulle doen? Want daaruit gaan ek ook leer en jy ook leer wat ons moet doen. En dit is basis wat het op neerkom op die woorde van Jesus. Julle, ons, ek en jy en hulle in Openbaring is die lig vir die nasies en ons is die sout van die aarde. En in hierdie opmerking van Jesus vind ons die opdrag en die bestaansreg van 'n plaaslike gemeente. So wanneer ons dus kyk na dit wat die Heere vir hierdie gemeente sê, moet ons dit weeg soos in 'n skaal, is die effektiviteit daarvan binnen die gemeenskap wat hulle is, is hulle lig en is hulle die suurdeeg van transformatie wat die Heere vir hulle daar geplaas het. En dan weet ons en besef ons hier so dat die Heere kom nie hier in Openbaring na vore as hier die God wat sê, maar jy weet jy doen baie oulike goeders, maar ek het dit teen jou. Al amper asof die Heere wil sê dat, kyk ek wil vir jou sien, maar omdat jy dit gedoen het, kan jy nie wit kleed kry nie. En omdat jy dit gedoen het, kan jy nou nie die wit klippie kry nie. Nee, die Heere praat met sy gemeentes, sy gemeenskap van gelowiges, met jou en met my. En hy wil vir ons hierdie punte uitwys, sodat ons die volle beloning kan kry die dag as ons by hom staan. God is 'n gewer. God wil hê ons moet oorvloedig geseën word. En daarom wys hy sekere punte uit om vir ons meer en meer 'n bedoeling te gee, 'n pad te gee wat vir ons kan bring op die volle belofte wat die Heere vir ons gegee het. So wat moet ons oorwin? Wat moet ons soos Dawid kan sê, saam met my God spring ek oor hierdie muur? Wat is hierdie oorwinningsmomente wat ons moet vasvat? Nou, as ons na die 7 gemeentes kyk, dan is die algemene, behalwe 2 daarvan, die algemene ritme wil ek amper sê wat na vore kom, dat die Heere sê, kyk, julle lewenswyse stem nie ooreen met dit van die evangelie nie. Julle het so verstrengeld geraak in die omgewing waar tussen julle is, dat daar geen verskil is tussen my mense en die mense wat nie myne is nie. Ons is 'n ekklesia, ons is 'n uitgeroepe volk, ons is 'n volk van priesters vir die Here. Hierdie is uiters belangrik, dat jy en ek is priesters van God, gesit binne in 'n gemeenskap. Ons is anders, ons is afgesonder. Beteken nie ons is noodwendig beter nie, maar ons is anderste. En omdat ons anderste is, is daar 'n magnetisme, of 'n magnetisme wat afstoot, of 'n magnetisme wat nader trek, of 'n magnetisme wat sê, vertel my meer, of een wat sê my, ek wil jou vervolg, want ek hou nie van die manier wat jy lewe, wat jy praat, wat jy doen, en jou ethiek in die besigheidswêreld nie. En hierdie is realisties, want dit kom vir ons voor, hier in die boek
boek van Openbaring. So wanneer ons verstaan dat die Here ons wil zien en dat hij dan voor ons sê, die algemene ding wat ik hier optel is een paar. En dit is dat ons het lauw geword, sê die Here hier in Openbaring. Julle het grijs geword, nie warm of koud nie. En daar is een geweldige gros losbandigheid wat als gevolg daarvan ook naar voren gekomen. Daar is compromis gesluit in levenswijze, in jullie theologie en ook in jullie aanbidding en die aanvaarding van ander goede ook in jullie wereld waar het is. Nou kan ons vooral maar Here, hoe het hierdie goeders gebeur? Hier is dan die gemeentes wat so vars begin het. En daar is een paar lesse wat ons wil uitleer, want ons sien diezelfde tendense vandaag in ons leven. Die kerk wat ons het vandaag in die wereld, baie van dit vooral 15 jaar geleden, het ons begin, en as ek sê ons in die breer Christendom in die Weste, met een verbruikersvriendelijke theologie. Godsdienst. Ons moet soos die wereld lyk en klink, zodat wanneer van die wereldlinge bij ons bijeenkomste kom, hulle nie gaan skrik nie, hulle nie geaffronteer sal word nie, nie bang sal wees nie, en selfs nie eens uitgedaagd sal wees nie. Hulle moet kan thuis voel. En dit beteken dat ons in die wereld het precies diezelfde geword. En wat daarbij aansluit, die boetie daarvan, die tweelingsister daarvan, is dan ook die theologie wat in die laatste 10 jaar so sterk naar voren gekomen het. En dit is die een van hypergenade. Godse genade is so groot en dit is groot. Dit is wonderlijk groot. En dit sluit alles in, wordt in hypergenade gesê. Ongeacht hoe erg ons dan ook sondig maak nie saak nie. En weet jy, dit is waar tot op een punt. Die Here gaan vir ons vergewe, ongeacht wat jou sonde was. Maar die Bijbel sê ook vir ons, Paulus skryf ook, hy sê, as jy herhaaldelik onsedelik is, as jy herhaaldelik steel, as jy aanhou steel, dan is die koninkryk van God nie vir jou nie. Ek wil nie negatief wees nie, maar kom ons kyk net vinnig wat sê Openbaring 21 vir ons, want dit kom uit Openbaring uit. Dit sê vir ons hier in Openbaring, maar vir die wat bang is, vir die wat ontrouw is, en losbandig is, moordenaars is, onsedelik is, bedreers, afgodedienaars en leenaars, vir hulle is daar nie hierdie troon van redding en hierdie plek langs Jesus Christus nie. So, die one saved, always saved moet ons altyd weet, want Jesus sê ook vir ons in Matteus 7:21, nie allemaal wat sê, Here, Here, en duivels uitdryf sal langs my kom sit nie, maar hulle wat oorwin, hulle wat die wil van God die Vader doen. So, kom ons kry hierdie achter die rug en sê, daar is genade, oorvloedige genade, maar Dietrich Bonhoeffer het gesê, grace is free, but his presence does not come cheap. En ons, jij en ik, wil in sy teenwoordigheid het. Nou, waar kom hierdie vandaan? Daar is een theologische onderbouw. En die Here geef ons 3 name in daar die gemeentes, wat ons gerust na kan kyk. Die eerste een is Balaam. Die tweede een is die groep wat hulle self genoem het, die Nikoalite. En dan is daar ook natuurlijk die naam wat ons die beste ken, die van Jezebel. En saam met dit ook die mense wat hulle voordoen as apostels en profete. Nou, die eerste 3, baie belangrik, het diezelfde onderbouw, diezelfde kenmerken. En kom ons begin by die laaste in Jezebel. Ons ken die geest van Jezebel. En dit is een geest wat voor ons sê, dit is een van manipuleren. Balaam, precies met die koalite, alles gaan dit eindelijk oor jou en oor my. My vooral, my wereld. Ek het een reg, ek het het verdien, dit kom my toe. En dit is wat die Jezebel spirit sê, dat God wants a blessing because you earn it. Jy het verdien. God wil jou dit gee. En dit gaan oor die ek. En vir al 3 dinge wat in die Jezebel geest na vore kom. En dit is mag, dit is financiële voorspoed en dit is losbandigheid, vooral seksuele losbandigheid, want God gaan het vergeven. Hy gun jou dit om die wereld te geniet. En dit is wat ons baie voorzichtig moet wees, en ook wanneer ons praat van die geest van Jezebel, praat ons van een vrouw specifiek hier in die boek Openbaring. Maar ons moet nie hier veralgemeen en sê dat die geest van Jezebel is een vrouw nie, en ons moet hulle dus nie toelaat om in ons omgeving te wees nie. Inteendeel, sy het voorgekom as een profeet, en gaan kyk mooi dat Filippus se dogters was profete.
genoem in die boek Handelinge. Dat dit gaan nie oor een geslag hier nie, dit gaan oor een geest. Deur die jare in die kerk, en baie mense met wie ek opgestamp het ook, het een geest van Jezebel gehad. Dit het gegaan oor mag, oor productie, wat in my positie is en waar ek sit en julle moet volg onder dit. En dit is ook daar die controlling spirit, wat ons in Engels sê, hierdie beheerende geest wat uitkom, wat oor mense wil wees. En het was diezelfde met Balaam. Balaam het gekomen, Balak het van gesê, hoor die, ons is jou vijand, maar jy is een profeet van Israël. Ek sal jou betaal om een boodskap tegen Israël te brengen. En wat was die onderbouw hiervan geweest? Dit was geld geweest. Dit was macht geweest. En toen het niet werkt, nie, toe sê Balaam vir hom, kyk, daar is een andere manier hoe ons Israël onder kan krijgen. En dit is, ons maak hulle losbandig. Wat jullie moet doen, stuur jullie jong meisjes in. Stuur die prachtige dames wat jullie het in. Maak hulle vriendelijk. En bouw verhoudings met die Israëli's. En breng hulle in die afgrond in. En seksuele losbandigheid en brasserij in. En God zal hulle verwerp. En dit het net so gebeur. En dit is wat ons in die gemeentes gesien het, dat ongelukkig in die binnenkring. En God praat niet hier met die mensen daar buiten nie. God praat met sy kinders, met sy volk, met die wat hom volg en sê, hierdie goed kan nie gebeur nie, want dit neem julle getuienis weg, julle is nie meer een lig nie, en julle is nie meer die sout van die aarde nie. So kom ons kyk na wat hier gebeur, al drie name, die Nikolaïte het natuurlijk een bykie ander invalshoek gehad, maar die einde daarvan was precies diezelfde. Hulle het ook gekomen en gesê, maar die Oud Testament, hypergenade, dit geldt niet meer nie, die wette geldt niet meer nie. Maar wat het Jesus gesê? Wat is die wet wat hy vir ons oorgedraad? Jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Alles van jou moet oorgegee word. En dan moet jy jou naaste, horizontaal, lief hê, net soos jy jouself het. En ons het ook hier die tendens gekry wat die Nikolaïte ingevoer het, dat alles in die Oud Testament is afgeskryf. Maar kom eens gaan kyk net een vergadering, wat Paulus gehad het, ook met die apostels, en Paulus wil hulle verduidelik, het mense, ons is in een nieuwe bedeling. Die Heilige Geest is oor hierdie mense uitgestort. Ons kan nie verwacht dat hulle besny moet word nie. Dis die ou verbond en hulle het ingestem daartoe. Maar wat het hulle ook gesê? Dat daar mag nie afgodsoffers vlees geëet word nie. En dit was deel van die probleem wat is van hierdie gemeentes optel in die boek van Openbaring. Dat die mense van daar die tyd het partijkies gaan bywoon, feeste gaan bywoon, samenkomste gaan bywoon, waar daar aan een afgod geoffer is en een braaivlees dan uitgedeel is onder ander of een buffet waar het ook al was en hulle samen dit geëet het. En Paulus en die Bijbel sê vir ons hierdie dinge, kan nie gebeur nie. Jy kan nie in een vergadering deelneem, dat in ons geslag word, en aan wie ook al geoffer word, en dan uitgedeel word, en dat ons deel word daarvan nie. Jy breek die getuienis af. Die enigste offer wat gebring is, is in die nagmaal van Jesus Christus. En dis wat die Nikolaïte dan ook die mense op een syspoor gevat en gesê, die Oud Testament is afgeskryf. Ek onthou was een tyd gewees wat ek nie lang terug in die vergadering bygewoon het, die konferensie, en meeste van die sprekers het ingekoop in die hypergenade en vooral gesê dat die Oud Testament is klaar. Ons hoef nie eens daarna toe te blaai nie. Al wat ons nou moet kyk is die Nieuwe Testament. Dis die pad vorentoe. Met ander woorde, die Bijbel is in twee gedeel en een is nie meer geldig nie. Maar die interessante vir my was, dat na elke sessie waar daar een offerande opgeneem was, daarna, het hulle uit die Oud Testament tekste gaan aanhaal van tiende gee, sodat die offersakke voller kon word. So ons moet so bykie hier so ook konsekwent wees. Die Heere gee vir ons die hele Bijbel. Ons kan nie weet waar ons vandaan kom as ons nie die Oud Testament het nie. Ons weet nie waarheen ons gaan as ons nie openbaring het nie. Ons weet ook nie wat gebeur het in die middel met Jesus Christus en sy kruisdood wat ons verewig dan ook vrygemaak het nie. So hier is die wereld. Nou kom die Bijbel en hy sê vir ons en dit is waar die Here ook sê, daar is apostels onder julle gewees en julle het hulle ontbloot. Die Here was baie gelukkig oor daar die aksie gewees. Die Gees agter dit was echter verkeerd geweest. Die geest achter die goeie dade was ook verkeerd geweest. Dis amper of een wetticisme en ons tref het so baie onder ons eie mense, dat skielik besef jy een waarheid en dan wil jy hom as een wet oordra aan mense. En as mense nie daarmee saamstem nie, word hulle afgeskryf.
Die Bijbel sê vir ons, baie, baie duidelijk, toets die geeste. En wat ons nodig in het in ons tijd is rechtig waar, een geest van onderscheiding, een geest van wijsheid, een geest van kennis en een geest van inzicht, zodat ons kan, wanneer iemand profeteer, ons weer dit van God afkom. Wanneer iemand sê, ek het een apostolische bediening of een apostel, dat ons dit kan onderscheiden en dit bloot lê as dit nie so is nie. En net so bykie oor die woordie apostel ook. Daar was 12 apostels en een het die Here verraai. En toe is een in sy plek gekies. En ons lees nergens in die Bijbel, behalwe van Paulus, wat die Here apart ingebring het, dat die apostels daarna, as een dood gegaan het, vervang is nie. Inteendeel, in die eerste 3 jare is een hele paar apostels vermoor vir hulle geloof in Heer Jesus Christus en hulle is nie vervang nie. Daar die oorspronkelijke apostels was daar om die begin te sit en daar is nie een opvolg daarvan nie. Wat wel opgevolg word, is jy en ek het een apostoliese roeping. Ons allemaal is in daardie sin apostels. Jy is een apostel in jou huis, in jou werkplek en in jou omgeving. Jy het een apostoliese roeping om Gods koninkryk te laat gevestig, die licht te wees, die sout te wees, transformatie te bring. Maar ons moet die geeste van ons tyd toets waarin ons is. Het is my baie interessant dat vooral profesie, aanbidding, worship leaders, soos hulle sê, en leraars het een geweldige verantwoordelijkheid vandaag om nie in die strik te trap om mense te verlei nie. Want een leraar kan sê, dit sê die Bijbel, die Here dit aan my geopenbare profeet of profetes sal sê, so sê die Here, en wie jou as jy nie luister nie. Apostel sê, maar ek het een apostel amp en wanneer ek sê, dis die richting om te gaan, moet dit gegaan word. Die Here sê, toets daar die geeste. En dit is waar ons in Efesië by mekaar kan kom, waar die Here sê, wanneer ons by mekaar kom, het ons allemaal hier die verskillende gawes, en ons moet, wat die Bijbel sê, toets. Kom ons kyk gou net hier wat Petrus sê, 2 Petrus 2 vers 1. Maar daar was ook vals profete onder die volk, en so sal daar ook onder julle vals leraars wees. Hulle sal verderflike dwaalleers insmokkel en die Here wat julle vrygekoop het, verloon. So sal hulle self baie gauw in die verderf laat stoor. Dis nie een nuwe ding nie en het gebeur ook in ons tyd. So ons kan nie net aanvaar nie, maar daar is een bysaak wat vir my verskriklike belangriker is as die toetsing van die profete of van die leraars of wat ook al. En dit is as iemand gedurig vir jou sê, so sê die Here vir jou. Dan is die vraag, hoekom sê die Here dit nie direct vir jou of vir my nie? Het Jesus nie aan die kruis gesterf, laat ek en jy een directe verhouding met God het nie, en laat God met jou en met my praat nie. En ons moet versigtig wees dat die profetiese, die apostoliese en die leraars ambte nie dit van ons wegvat nie. En dis waar die probleem nie, dit het ambte geword en die funksies nie. Profeet het een funksie, een leraar het een funksie. Een apostoliese bediening het een funksie, dit is nie een amp nie. Ons sal later die jaar so bykie meer daar oor gesels. Nou kom ons begin hierdie ding gou gesaamvat en net gou na 2 vinnig kyk, die olifant in ons kamer, die van vervolging. Die Here sê ons moet oorwin. En in die westerse kerk vooral is het baie zwaar op my hart. En Afghanistan het vir ons in die laatste maand weer eens laat weet dat vervolging van die kerk, van Jesus Christus, is een realiteit. En ons in die weste sal het baie gauw moet begin besef. En geloofsgemeenskappe, Godse volk van mense wat by mekaar kom, moet ook begin by mekaar kom, om te leer hoe om vervolging nie te weerstaan nie, maar te absorbeer en deur dit te gaan. Ons moet ons voorberei vir die tyd van vervolging in die weste. Nie voorberei vir een wegraping waar die Heer ons gaan wegvat, wat nie gaan plaasvind nie. Die Heer het ons hier gesit, soos daar die gemeentes, sodat ons in die wêreld wat ons is, die lig kan wees en die suurdeeg kan wees en deur vervolging kan gaan, dat ons dan ook oorwinnend daaruit kan kom. En dan die laaste een van die goeie dade en daar is prachtige goed wat die Here sê wat gebeur het. Maar weet jy, mens begin baie keer, en ek was in my lewe bevoorreg om ten minste 2 keer vir 6-7 jaar in verskillende bewegings te wees waar die Heilige Gees uitgestort was. En in die begin was dit 'n beweging gewees van mense wat spontaan die evangelie
evangelie uitgedraaid. Daarna is dit gedefinieerd in blokjes gezet en elke jaar, weet je, ons het verlede jaar 1000 mensen kos gegeven. Hier jaar gaan we 1500 van hulle kos geven. Ons het verlede jaar zoveel dit gedaan, hier jaar gaan we dit doen. En skielik bouwen hulle op een bakstenen wat daar was. En die gaan baie succesvol wees. Maar God gaan nie daarin, nie noodwendig wees nie. En dan die laatste is die van rijk en arm. Kom eens, raak dit net aan. Matteus sê vir ons in 5, jy wat arm van gees is. Ja, dit kan ook een fysische armoede wees. Maar die arm van gees is die een waar die Here soek. Want die arm van gees beteken dat ons van God afhankelijk is. Jy kan arm van gees wees en skatryk wees. Jy kan arm van gees wees en brandarm wees. Jy kan arm wees en jy kan rijk aan Godse gees wees. So wat ek probeer sê is dat, als ik arm is, is ik niet meer geestelijk nie. Als ik arm is, is ik niet noodwendig ongeestelijk nie. Als ik rijk is, is ik niet noodwendig geestelijk of ongeestelijk nie. Die Here soek die hart achter die daden en ook achter ons rijkdom. God wil voor ons voorspoedig maken. Dit is waar hij ons geplaatst het. Maar hij soekt een geest van afhankelijkheid voor hem, zodat ons dit kan doen. Kom, ik sluit finaal af met een story wat ik zo 2 jaar geleden vertel het. Van een van mijn studenten, want het vat het baie mooi saam, het in die klas gekomen en ek het die ek het in eerste proef, ek wil weet wie die mense is. So hulle moes so 3 bladsye vir my skryf, wie hulle is, waar hulle vandaan kom en wat hulle levensverwachting voor en toe is. En ek lees toe die aan die persoon sin en ek roep hom toe ek terug gaan klas en ek sê vir hom, kom ons gaan staan so 'n bietjie inkant. Ek sê, vertel vir my jou verhaal. En hy vertel vir my, toe hy 14 jaar oud was, was hy uit 'n enkel ouer gesin en een van die achtergeblewe gebiede en hy het by 'n bende aangesluit om deel van 'n familie te word. En uiteindelik na 6-7 maande toe hulle een aand dronk was, toe verkrag die leier van die bende om. En sy hele lewe val uit mekaar uit. Sy familie, soos hy gedink het ideaal is, is daarmee weg. En so jare en 'n half daarna sluit hy by 'n gemeente aan en hy werk saam met die jeug en die jeugpastoor en sy 7-8 maande daarna, toe sê hy vir die jeugpastoor, luister, ek moet iets bely. En die jeugpastoor sê, kom, ek vat jou vir 'n drankie. En die jeugpastoor maak hom dronk na sy belydenis en verkrag hom. En hy kom toe na die Bybelskool toe waar ek klas gegee het. En ek sê vir hom, nou wat maak jy hier? En hy sê, ek het hier naartoe gekom om deel van een geloofsgemeenskap te word. Ek het hier naartoe gekom om genees te word. Ek het hier naartoe gekom om te leer wat het is om die sout van die aarde te wees, om die lig te wees. En wanneer ek in een nieuwe netwerk van ander kinders van God is, wil ek oorwinnend teruggaan naar die plek toe waar ek vandaan gekom het. Want ek ken die mense, ek weet hoe hulle dink. En daar wil ek ander gaan uithaal en vir hulle leer wat het is om kinders van God te wees en oorwinnend te wees. Tot ons weer ontmoet. Shalom.